Goeiedag julle, baie welkom by Mari's Thrifting en ek en jy kuier sommer lekker rondom 'n paar klein nommertjies. Ag, en ek wil net vir jou sê jy's baie welkom om hier te wees. En ek wil vir jou sê, wat is die seer en die pyn wat jy in jou hart saamdra? Wat is die seer wat jou aangedoen is as kind wat jy nooit bereid was om oor te praat nie, of as groot vrou miskien? Miskien is jou kind as kind gemolesteer deur jou pa of 'n oom of iemand wat baie belangrik was in julle familie. Of miskien was jy net baie verwaarloos as kind deur jou pa of jou ma of iemand wat net nooit omgegee het vir jou nie. En ek wil graag hê dat jy moet vrykom daarvan en weet, jy's kosbaar en baie werd en jy het nie nodig om hierdie seer en die pyn in jou lewe saam te dra nie. Jy het nodig vandag om by die Here se voete te gaan sit en sê, Here, ek wil vrykom van hierdie kinderjare seer wat saamgedra is. Ek wil nie meer die pyn hê nie. Ek wil nie meer die seer hê nie, Here. Ek wil vir die eerste keer in my lewe, al is ek 'n ou vrou, dit maak nie saak nie. Ek wil vir die eerste keer al daai seer en daai pyn wat ek jare saamgedra het, afgooi en sê, weet jy wat? Ek weet nie wie jou seer gemaak het nie, maar ek wil vir jou sê, vergewe daai persoon en kom vry, want jy loop met die pyn en die seer. En die ander persoon gaan net aan met sy lewe, maar jy is die ou wat loop met die pyn en die seer. Is dit maklik om te vergewe? Glad nie. Dis 'n besluit wat jy elke oggend maak as jy opstaan en sê, weet jy wat, ek kies weer vandag om jou te vergewe. As jou man jou verneuk het of as dit dinge swaar gegaan het in julle huwelik en jy het miskien 'n man wat hou van drink en hy verniel jou as hy dronk is, vergewe hom, maar gaan sê vir hom, dis nie oukei nie. Dis nie oukei om my te verniel as jy dronk is nie. En dis nie oukei om dinge te doen wat nie goed is nie. Goed, ek wil regtig hê, as jy niemand het om mee te gesels nie, stuur vir my WhatsApp, sê vir my, Marai, ek wil vir die eerste keer vandag in my lewe vir iemand sê, weet jy wat, dit het my gebeur. Of ek wil vandag vir die eerste keer in my lewe net sê, weet jy wat, hier's nou 'n vlieg wat my pla hier, so kan julle dit nou oor vertel, maar anyway, wil jy vir die eerste keer in jou lewe net sê, weet jy wat, ek wil vrykom en ek wil vorentoe gaan in die lewe. Goed, jy is sommer baie welkom. Ons kuier rondom 'n paar lekker klein nommertjies. Ek het nou 'n vlieg wat nou hier om my kop is. Jy weet hoe irriterend hulle kan wees, maar anyway. Kom ons begin sommer dadelik. Hierdie is 'n size 12. Dis hoe hy lyk. As jy daarvan hou hoe jy bestel by my, jy neem 'n screenshot, jy stuur dit vir my, jy vra vir my, Marai, is hy beskikbaar? Dan sê ek vir jou, ja, hy is beskikbaar en ek en jy praat oor die prys en dan praat ons verder oor die betaling. Goed. Ek het twee maniere hoe jy by my koop. Die eerste ene is jy screenshot. Jy sê vir my, ek soek asseblief hierdie hempie. Jy betaal hom dadelik en dan stuur ek hom dadelik vir jou. Jy moet die koeriergeld betaal. Die tweede manier is jy doen build a bag. So ons bou jou sakkie vir jou op tot hy 'n sekere bedrag is, dan sê ek vir jou, hoor die ouetjie, jou sakkie is vol en dan betaal jy die R60 vir my in en dan stuur ek jou sakkie vir jou. So met ander woorde, elke hempie wat jy koop, betaal jy en ons sit hom in jou sakkie tot jou sakkie vol is en dan kry jy een keer sommer 'n lekker paar groot hempies of klomp hempies of klomp broekies of wat ook al jy bestel het. Goed. Hierdie ene is 'n size 10 as jy belangstel in hom. Daar is ons hy. Ek gaan sommer vinnig deur hierdie paar gaan, want julle het hulle al gesien. Of as jy nie het nie, in die eerste keer, vat hom gerus vir jou. Hierdie is tussen 'n medium en 'n large. So dis hoe hy lyk. As jy daarvan hou, neem 'n screenshot, dan vat jy hom vir jou. Goed, hierdie enetjie is 'n medium. Dis hoe hy lyk. Hy lyk soos 'n rokkie so om. Dis baie mooi. As jy daarvan hou, vat hom gerus vir jou. Dan het ek hierdie enetjie. Julle, hierdie sê large, maar ek dink hy's tussen 'n medium en 'n large. Dis so 'n mooi truitjie. Hy het sulke frilletjies hier voor, dis hoe hy lyk. Dit gaan so om. So as jy daarvan hou, daar is hy. Dan vat jy hom nou gerus vir jou vandag. Goed, dan het ek vir jou so 'n mooi rooi hempietjie. Dis 'n size 10. Dis hoe hy lyk. As jy daarvan hou, laat weet gerus. Dan het ek vir jou so 'n mooi rokkie saamgebring. Dis 'n 10. Kyk hoe mooi is dit, julle. Is dit nie vrolik nie? So as jy nou size 10 is en jy's nou net lus vir iets moois, dan vat jy hom nou vir jou vandag. Kyk hoe mooi is hy. Kyk aan die agterkant, dis regtig besonder mooi. Goed, dan het ek hierdie enetjie vir julle. Dis 'n extra large, maar hy sal 'n 2X large, glo ek, ook pas. Hy is lekker groot. So daar is ons hy. Dan het ek hierdie enetjie. Dit sê 'n 18. So dis hoe hy lyk. Daar is sy voorkant, daar is sy agterkant. As jy nou daarvan hou, dan vat jy hom vir jou. Goed, hierdie ene is tussen 'n large, medium en 'n large. Daar is ons hy. Saam met 'n mooi denim sal dit baie mooi wees, daai. Hierdie enetjie is 'n 38. So dis hoe hy lyk. As jy daarvan hou, dan vat jy hom vir jou. Dan het ek hierso 'n large saamgebring. Dis so lekker baadjie wat jy so oor aantrek. Ek gaan hom sommer so vir jou hou. Hy het sulke lekker sakkies ook hier langs die kante wat jy sommer ietsie kan insit. Hy gaan mooi lyk saam met 'n denim of 'n mooi swart broek. So daar's ons hy. So mooi baadjie wat jy so oor aantrek. Hy is sommer lekker vir hierdie tyd van die jaar, want jy weet, in die oggende vrek jy van die koue in Gauteng en in die middag is dit yskoud. Wel, in die middag is dit warm en in die oggende vrek jy van die koue. Sorry, ek het nou my misspreek. Maar daar's ons hy gerus. Goed, dan het ek 'n 10. Dis hoe hy lyk. Ek hoop jy hou daarvan. As jy daarvan hou, neem 'n screenshot of vat jy hom nou vir jou. Goed, baie dankie. Sien julle in die volgende een.